I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Of God. Te vier om bly te wees en Here vanmôre kom ons om te kom groet vir Kaneel. Maar dankie Here dat ook dit 'n feesviering is van sy lewe van wie hy is en Here baie dankie dat Kaneel genoeg geleef het. Dat elkeen van ons iets het om oor hom te sê. Ons loof en ons eer dit al. Vir dankie vir sy lewe en vir die invloed wat dit in ons lewens gehad het. En nou Here wil ek bid vir Suzette en vir Dashen en Diva en ook die res van die familie, dat U vir hulle sommer net baie baie styf teen die sal vasdruk, ook in hierdie tyd. Here, dat hulle sal weet dat U in Hebreërs 13 beloof, ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat. Ek wil met elkeen van ons spreek wat vanmôre hier is, Here. Ons is hier om te kom afgroet vir Kaneel se ontvoet. Maar Here, ons is ook hier om te kom hoor wat U vir ons wil sê vanmôre. En mag ons ore oop en ontvanklik wees, sodat die Heilige Gees vrugbare grond vind om in ons lewens in te spreek. Ons dank U, ons eer U, ons prys U. Daar is niemand soos U nie. En dankie Here dat ons kan van een ding seker weet vanmôre, soos ons klaar gesê het, U is in ons midde. En ons dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Goed, U kan U se plek inneem. Ek wil graag vir elkeen van u verwelkom in die huis van die Here. Dit is vir ons goed om ook saam te wees waar die Here of waar ons as medegelowiges kan saam wees. Namens myself en Erna en dan ook pastoor Heinrich Draai en sy gesin wat in verlof is en ook die gemeente van AGS Nuwe Lewe wil ons regtig vir julle sê, Suzette, dat ons harte saam julle steun. Dit is vir ons regtig sleg om hier te kan wees vanmôre en ons gebed is dat die Here julle sal vertroos elke oomblik van elke dag. Mag die Here met julle wees. Ek wil besonder vir ook dan vir die res van die familie en die vriende sê, ons dink aan julle, ons bid saam met julle en ons weet dat die Here is groter as wat ons situasie is. En ook rondom die COVID is die Here groter as dit. Ek wil, ons gaan oorgee vir die strijders en sy band, hulle gaan vir ons lei in lof, prysing en aanbidding. As die familie wil sit, is die welkom. Kom ons anders staan op en ons sing lekker uit ons hart uit en ons sing het vir die Here en ons bedoel elke woord wat ons sê. Kom ons gaan opstaan en dan gaan ons die Here saam loof en prys. Yeah, this is not a good spot.
Because every great is great is thy faithfulness, Lord. Kom ons sê dit die laaste keer soos mense wat dit bedoel. Dit is die dag wat die Here gemaak het. En dit is bietjie moeilik en dit is bietjie swaar en niks is baie maklik van vandag. Maar dit bly die dag wat die Here gemaak het. So kom ons bemoedig onsself, kom ons encourage onsself. David sê in Psalm, hy sê, hy praat met sy siel en hy sê, hoekom, en hy verstaan hoekom, maar daar was omstandighede ook vir hom, hoekom. Maar ek dink, dit is een goeie geleentheid vir ons om te embrace die feit dat die Here God is, bo enigiets, bo alles. Kom ons sing van die liefde van Jesus. Come on, say your name, say your name.
kom ons verheerlik sy naam. Halleluja, kom ons sit ons aan die tafel. Is die lied wat vir my so baie beteken. Here Die Anne,
Van Cornelis Willemse, wat op zaterdag 26 december 2020 gesterf het in die ouderdom van 55 jaar. Maar ons doen het met die wete dat Jesus self in Johannes 11 vers 25 en 26 die versekering gegee dat elkeen wat in hom glo tot in alle ewigheid sal lewe, al het hulle ook gesterwe. En daar is môre om te kom en om te kom sy lewe te kom vier. Ek kan nie onthou hoeveel jaar terug nie, toe Suzette hulle by ons in die gemeente gekom het. En ek dink as ek vir hom het opsom in een paar woorde, dan moet ek sê, hy was een stil man. Hy was nie staan nie, hy was net stil. Hy was nooit vooran nie. Maar hy het toch een vreselike teenwoordigheid gehad waar hy was. En dit is my werklike voorrecht om hom te geken het, en dit is my net so groot voorrecht om vanmorgen ook dan die laaste boodskap te bring wat ons aan hom dan nou ook gaan dink. Soos het hulle ook vir my saterdag gesê net weer, en dit is nie dat ek het nie geweet het nie, dat hy so een voorbidder was, dat hy een boek gehad het waarin elke persoon en elke ding waarvoor hy gebid het is in daar die boek opgeskryf. En selfs wanneer hy by huis godsdienst hou, dan kon ek Niels dit nie hou as hy nie die boek by hom gehad het. Want hy het nooit maar sonder net uit die duim uit gebid. Dit was vir hom een systeem vir hom rondom gebed. Ek denk ook dat ons ook vir Niels ken as iemand wat die Here regtig baie lief gehad het. Net soos die hele huis gesit. En dan die Here het vir soveel gaves en soveel talente gegee as huis gesit het. En hulle het dit nie onder die maat emmer gebeur nie. Kaneels ook nie, hy het dit uitgeleef. En ek denk die feit dat ons vanmorgen hier sit, sê dat Kaneels het in elkeen van ons lewe een wesentlike rol gespeel. Ek denk as gevolg van die beperking van 50 mense, is daar ander mense wat hier wil wees vandag, wat nie hier kan wees nie, omdat daar net nie genoeg plek is vir hulle. En ek wil ook op hierdie stadium dan ook hulle wat ingeskakel is vir welkom en sê ons is blij dat hulle saam met ons is en ons vertrou dat hulle ook sal net ervaar wat die Here en die Heilige Gees vanmorgen in hierdie diens doen. So ons, as ons vanmorgen oor Kaneels moet praat, dan strijk ons nie oor die woorde nie. Ek wil eindelijk nie verder sê nie, want daar is ander mense wat nog een geleerdheid gaan hê om hulle blij te gee. Maar ek dank die Here dat hy in my lewe was. Die boodskap wat ek vanmorgen vir u wil gee, kom in die evangelies uit. Nou ons lees in die evangelies van twee storms wat daar was op die see van Galilea, terwyl die disippels op daar die see was, op pad ergens. En ek wil graag vanmorgen oor daar die twee storms praat, in hierdie boodskap. Die eerste ene lees ons van in Markus hoofstuk 4
afstaan en toe dit aand geword het op daardie dag, het hy, dit is Jesus vir hulle gesê, laat ons oorvaar na die ander kant. En hulle die skare verlaat en hom net soos hy was saamgeneem in die skuit. En daar was ook ander skuitjies by hom. En een groot storm het opgekom en die golf het in die skuit geslaan, sodat het al vol wil word. Maar hy was achter op die skuit en hy slaap op die kussing. En hulle het hom wakker gemaak en vir hom sê, meester, gee u om dat ons vergaan nie. Ek wil hierdie eerste verhaal, wil ek van toepassing maak op die afgelope paar week. Maar ek wil vir u sê, u moet eerst daarom kyk, dat hierdie bootvaart, hierdie storm, was Jesus was daar. Hy het gesê, kom wat ons oorval. Jesus was besig in hierdie ding en hulle het ons aangeneem. Maar ten spuite daarvan dat Jesus in die boot was, het die storm en die ander skuitjies getref, het die storm het ook hierdie skuitjie getref waarin sy disciples was. En soos mate dat die boot eindelijk wil sink, hy het so vinnig vol geword dat hy kon nie die water betyds genoeg uitgesteep kry nie. En dan sê hulle, maar waar is Jesus? En hulle vind hom op die kussing in die slaap. En hulle maak hom wakker en hulle sê, meester, gee u nie om dat ons vergaan nie. Die feit dat ons Jesus se kinders is, die feit dat ons sy disciples is, weerhou ons nie van die storms wat kom nie. Soos ons in hierdie laaste paar weke rondom Kaneel se lewe gesien het. En wat 'n storm was dit nie. Ek dank die Here vir Josef wat vir ons meer as een keer op 'n dag op hoogte gehou het van hoe dit gaan, dat ons kon weet waar vir ons bid, maar wat 'n storm was dit nie in Kaneel se lewe nie. En dit is net menslik om ergens te kon sê, Here, mag gee nie om nie. Kan jy nie sien wat gaan hier aan nie? Here, waar is jy? Gee jy dan nie om as jy sien in die situasie waarin ons is. Soos Petrus is meer as een keer hospitaal toe laat kom, wat hy eindelijk maar gesê, kom groet vir Kaneel. En dan gaan het weer beter met hom, totdat die laatste keer uit sy asem uitgeblaas. En dit wat my denk, aan een verhaal in Handelinge 27, waar Paulus op pad is in Rome toe. Hy is in gevangenis op die skip. En dan weet ons, is daar een geweldige storm op die see, op die Middellandse see, terwyl hulle gaan. En Lukas skryf dit, hy gee soveel detail rondom, wat alles rondom hulle aangegaan. En hy sê, hulle het die vrag oorboord gegooi. Hulle het later die toerusting van die skip oorboord gegooi. En dan skryf Lukas hierdie woorde, hy sê, eindelijk het ons alle hoop laat vaar om gered te word. En ek wil vir u sê, ons is baie keer in storms in ons lewe, wat ons eindelijk by hierdie punt kom en sê, maar ons het nie meer hoop dat ons gered sal word. En ek denk, terwyl Kaneels daar gered, was hy waarschijnlijk een keer op wat daar. Ek dink in Suzette en Diva en Dashen sy lewe, was hulle ook een paar keer daar. En wat hulle het gesê, ons weet nou nie meer verder nie, bid is het lief. Hoeveel keer het sy nie gesê, bid is kritiek nie. Want die storm woed, en Jesus is daar, maar die storm woed. Ons is nie gevrywaar van storm, omdat Jesus in ons levens is nie. En een, ek moet het weet vandag, maar weet hy, dan kom Jesus en hy het opgestaan en hy die wind bestraf en vir die see gesê, swyg, wees stil. En die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. En op Saterdagmiddag het daar die stilte gekom en het Jesus gesê, hierdie storm het nou lang genoeg gewoed, wees stil. En hy het weet vanmiddag dat ons het anders te sê wel gehad het. Of vanoggend, maar God weet, hoekom hy die storm op die einde nie stilgemaak het. Kan jy vir die indink, as die Niels by die hospitaal uitgestap het, wat so wonderlijke getuienis in het van Godse goedheid gewees. Kan jy vir die indink, hoeveel mense sy levens veranderd kon worden, en soos het ook gesê, en ek groe dit
geplaas het, kon die Here vir hom op 'n wonderwerkende manier gesond gemaak. Hy kon, hy het dit gedoen in die verlede. Jesus het die malaatses wat daai tyd die coronavirus van daai jare was, het hy vasgehou. Hy het vir hom gesê, ek wil word genees en hulle vel het weer so diep van 'n jong kind sinne geword. Dit is nie vir Jesus onmoontlik gewees om hierdie storm op 'n ander manier stil te maak. Maar in sy groot wysheid het hy besluit, dit is hoe hy hierdie storm stil maak. Maar Jesus was daar in die storm. En al het ons gedink hy het geslaap, was hy die hele tyd bewus van wat aangaan. Jesus het nie vir 'n oomblik vir Korneels gelos en gesê, ek is klaar met jou, tot die einde toe het hy dit gedoen. Hier sê Hebreërs 13 vers 6 sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Nou die Grieks is interessant daar, wat het eintlik sê as jy dit direk vertaal, is ek sal jou nooit, nooit begewe en ek sal jou nooit, nooit, nooit verlaat. En so was het met Korneels, en so is het met jou so sê, en met Daas en met Diva, met die rest van die familie en vriende, Jesus sal vir julle nooit los. Amen. Maar jy sag hoe vel die storm is, hy is daar, hy is by julle, en hy bepaal wanneer die storm stilgemaak sal word, en hoe dit sal wees. Oh, die Bybel vertel ook vir ons van 'n ander storm wat daar was. En hierdie storm wil ek van toepassing maak op die dag wat nou kom. Toen nou het 'n ander storm gekom. Ons lees weer in Matteus 14 vers 22, hy sê, Jesus het dadelik sy disippels gedwing om die skei te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant terwyl hy die skare wegstuur. Jesus het hulle gedwing om te gaan. Hulle het nie 'n keuse gehad nie, die omstandighede, hulle kon nie sê nie, ons gaan nie. En soos het, dit is wat gebeur. Julle is in hierdie omstandighede, daar is niks wat julle kan verander daarin nie. Jesus het vir julle in hierdie storm, hy laat vir julle toe in hierdie storm waarin julle tans is. Hy sê, nadat hy, Jesus, die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in 'n eensaamheid te bid. En toe dit aand geword het, was hy daar alleen. Jesus gaan bid, ook vir die storms wat kom. Amen. Net soos Korneels, een voorbidder van formaat was, soos Jesus dit ook het, en Jesus bid ook vir julle, in hierdie situasie waarin julle is, julle moet dit weet, en die skei was al in die middel van die see, getuister in die golwe, van die wind was teen hulle, maar in die vierde nachtwaak het Jesus na hulle gekom, al wandelende op die see, dis weer een storm, hulle kon nie weg, die wind is teen hulle, brande slaan weer in die boot in. En dan kom stap Jesus op die see na hulle toe. Vers 26 sê, toe die disciples al op die see sien loop, word hulle ontsteld en sê, dit is 'n spook, en hulle het geskreeu van vrees. Maar Jesus het dadelik met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dit is ek, moet nie vrees. Ek moet vir die sê, die Here Jesus wil vanmôre sê, hou goeie moed, dit is ek, moet nie vrees. Ek is daar. Dit lyk soos 'n spook, dit lyk soos 'n ding wat 'n monster wat vir ons wag. Maar dit is ek is daar, moenie vrees nie. Jesus kom wandelende op die see na julle toe. En dan sê Petrus vir hom, Here, as dit nie is, beveel my om op die water uit te kom. En hy sê, kom. Petrus klim toe van die skei af en loop op die water om na Jesus te gaan. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword en toe hy begin sint, roep hy uit en sê, Here, red my. Petrus sê, Here, ek wil dit ook doen. Ek wil ook graag saam met jou op die water loop. En Jesus sê nie, kom Petrus, wat bekeer jou nie? Hy sê, kom Petrus, hy nooi hom, hy sê, kom stap saam met my Petrus. En dit is baie duidelik dat Jesus vir die hele eind op die see geloop het. Hy het nie uit die boot uit geklim en gesink nie, hy het vir 'n eind op hierdie water geloop, want sy oë was op Jesus gevestig. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword en toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my, en Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel?
U sien terwyl Petrus besig is om op die see te loop, sien die ander 11 disippels ook maar in 'n bootjie wat ook besig is om te sink. Hulle is glad nie in 'n beter situasie as wat Petrus is wat op die water loop nie. Inteendeel, Petrus is in 'n baie beter situasie as hulle. En ek dink as hulle maar enigszins was, soos ek dink hulle was, het hulle in die kop geskud en gesê, die Petrus, hy is al ewig voor op die baan. Wat bekeer hom om op die water te beloop? Terwyl die storm in hulle net so goed as wat die storm daar buite woed, terwyl Petrus op die water loop. En ook wanneer Petrus dan sy oor van die Here afval, en hy sê, Here red my, dan sê vers 31, dadelik het Jesus sy hand uitgesteek en hom gegryp. Dadelik. Soos het die wat daar is en die rest van die familie en vriende, ek wil vir u sê, Jesus wil vir u nooi en sê, hierdie storm wat voorlê, kom stap saam op die water. Amen. Hou julle oop my gerig, kyk na my, stap saam op die water. Hulle wat een kant sit en wat julle kritiseer, is glad nie beter af as julle nie. Hulle situasie in teendeel is erger. Stap saam met my, kom, hy nooi ons uit, hy nooi julle uit en sê, kom, stap saam met my. En selfs wanneer julle begin rondkyk en sê, maar hierdie storm is nou te groot, dan gaan die Heer en ons roep uit aan die Heere, dan sê die woord, Jesus gaan vir julle dadelijk by die hand vat. Dadelijk. En hy klim terug op die skuit en die wind het gaan lê. En sê en toe Jesus, Petrus sy hand vat, was van opie by die skuit. Hulle moes teruggestap het na die skuit. Maar Petrus is nou Jesus, Jesus het sy hand en hy vat vir hom veilig tot by die skuit. En eers wanneer hy daar kom, dan gaan die wind lê vir die ander elf. Ons kan die Here vertrou in hierdie onseker tyd, al hierdie vorms wat julle moet invul, al die mense wat julle moet gaan sien, al die dinge wat moet gedoen word nou, dit voel vir een mens, dit oorweldig jou, ek weet, ek was ook al daar. Maar Jesus wil vir julle vandag sê, stap saam met my, trekje vir trekje, moet nie vir julle bekomme oor die morgens en die oormorgens, nie, hou julle oop, hy gevestig. Dit is een storm, maar ek is by julle, ek sal vir julle hier neervat, en julle sal heel ander kant uitkom, en ek sal julle nooit, nooit begewe, en julle nooit, nooit, nooit verlaat. Ons kan het weet. Ons kan weet dat alhoewel ons waarskynlik in die lewe weer storms gaan beleef, bly die antwoord, roep na die Here, sê Here maar, kom, ek wil saam met die stap. En Jesus sal vir u nie verwyk. Jesus sal vir u sê, kom, stap saam met my. En selfs wanneer u struikel, en selfs wanneer die dinge net vir u te veel word, dat ons is maar mens, ons is die superhumans nie, ons kan nie sê, dit sal nooit met ons gebeur. Daar kom tye wat dinge net te veel word, en wat ons harte net breek. Die geheim is, sê net Here red my. En dadelijk sal die Here Jesus vir jou in jou hand vat, en vir jou verder neem op die pad. Jy sê, die geheim is, om nie, wanneer hierdie storms ons so neerdruk, of ons eie te probeer aangaan nie, maar om so gou as moontlik te kom by die punt wat ons die Here aanroep, en sê, Here, ons het vir u nodig, ons het nodig dat u vir ons sal help in hierdie situasie. En ek dink ons allemaal, wat hier sit, en so sê, jy en jou familie weet, dat die Here het op elke keer vir julle neergekom. Die Heer het nog nooit vir julle in die steek gelaat het. Daar was nog nooit een keer wat verdrink julle enigste optie was. Hy het vir julle elke keer, dit elke ding gevat. En diezelfde Jezus wat het gedoen het, sal het ook in die morgens en die oormorgens vir julle doen. Julle moet het weet. Hy is daar saam met julle. En ek wil vir ons wat vanmorgen hier sit, wat saam met hulle hier is, ek wil vraag, moet nie op om vir hulle te bid. Jezus het vir ons die voorbeeld gestel. Terwyl Jesus die disciples uitstuur en sê, ga na die oorkant toe, ga bid lê. En dit is u en my verantwoordelikheid om vir hulle met gebed te ondersteun. En om daar te wees vir hulle, nie net met gebed, nie ook waar hulle anders is ondersteuning nodig het, maar vooral met gebed. Kom ons neem die rol oor wat Kaneels gehad. U sien daar die naam en daar die boek, wat nog nie die gebede, wat nog nie beantwoord was nie. Kaneels kan nie meer daarvoor bid.
maar hier ek kan. Amen. Vra vir die Here, Heilige Gees, sê vir my vir wie moet ek bid? Hier kom ons bid vir daardie mense, dat dit wat Kaneels begin het, kan volëindig word. En ons ondersteun hulle met ons gebede. En ons weet, ons vra vir die Here, gee vir ons daai aanvoeling, om wanneer dit met hulle reg swaar te gaan, miskien net 'n oproep te maak, miskien net 'n versie vir hulle te stuur, en hulle net weer hulle lewe op te lig. Want die storm sal daar wees, ons kan nie die storm, ons kan dit nie omseil nie. En ek dink daar is genoeg voorbeelde in die Bybel wat ook sê die Here wil nie hê ons met storms omseil nie. Hy wil hê ons moet hom vertrou ons deur die storm te vat. En dit is wat hierdie twee verhale in die evangelies vir ons vanmôre wil sê. En uiteindelik vers 33 sê, toe kom die wat in die skuit was en val voor hom neer en sê, waarlik U is die Seun van God. En dit is my gebed, dat die manier waarop die Here met Kaneels gewerk het, hierdie eerste storm, en die manier waarop die Here met julle werk in hierdie tweede storm, dat het mense sal bring om voor hom neer te val en te sê, waarlik U is die Seun van God. Dit is toch hoekom ons op hierdie aarde is, as ons kinders van die Here is, om vir mense te wys dat Jesus nog bestaan. Amen. Om vir mense te wys, Jesus help vir ons in die storms wat ons in ons lewe het. Ons is nie op onsself aangewees nie, ons hoef nooit te wees. En as ons sê, Here, ek wil saam met U loop, sal Jesus altyd sê, kom. En hy nooi ons uit, dit is nie kopskittend nie, hy nooi ons uit, hy sê, kom. Want Jesus weet hoe ons gemaak het, hy weet waar toe ons staan. En mag dit in elkeen van ons lewe waar wees, en mag 2021 wat vannacht aanbreek vir ons het jaar wees, wat ons al terugkijk en sal sê, die Heere was vir ons goed, ten spuite van die storms wat daar was. Want hy het vir ons uit elke eenheid gered. Hy sê die Psalm dichter sê ook in Psalm 42, hy sê menigvuldig is die teespoed van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Mag dit ons ervaring wees in 2021, soos ek, Taas en Diva, mag dit aan die einde van 2021 julle getuienis wees van hoe die Here vir julle in hierdie jaar gedra het, en hoe dat hy saam julle was, en vir julle nie vir oomblik in die steek gelaat het, en wat hy sal nie, hy is te lief vir julle, hy is sy lewe afgeleef vir julle, soos hy sy lewe afgeleef vir Kaneels, en hy sal julle nie los. Ja, julle lewens gaan anders wees van nou af. Dit is klaar anders, al vir 'n week al. Maar hy sal julle nie los. Kom, ons sluit die oë. Ja, Here, ons dankie dat U op die God is, wat saam met ons in die storms is. Here, ons lees in hierdie twee verhale, al twee kere hoe dat die mense U eintlik al beleef het as onbetrokke. En toch, Here, was U die hele tyd daar. En ek dank die Here dat ons vanmôre ook kan weet dat dit ook in ons lewe sal waar wees, en dat Diva en Dashen en Suzette en die rest van die familie werklik vir U sal leer ken as die God wat saam met hulle is, die God wie sy hand hulle maar kan vat en wat hulle sal dat op water loop as het moet, want U het gesê sal hulle nooit begewe en hulle nooit verlaat. Mag dit hulle belewenis wees, ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Ek gaan vra dat Elvira Stendili na vore sal kom, sy gaan twee liedere sing, as sy net kan kom. Ek wil net ook vir u net vra dat u die mikrofone nie, maar net sal aangee die een vir die ander nie, ons moet het saniteer, Weinand gaan vir jou mikrofoon gee, en dan kan jy maar net neersit as jy klaar is.
Ek vra dan nou dat die Willemse broers en susters net so vorentoe kom vir die kersseremonie. Intussentyd gaan ons 'n videoklip wys oor Kaneel se lewe. Ek weet nie, het hulle mikrofone nodig nie. Goed, dan kan die familie maar net vorentoe kom asseblief en julle weet wat met julle gereël is. Baie dankie. Ons vra dan vir Heloise Kipido van die Longenkoop Primêre Skool om ook weer iets te doen sê. Speciale goeiemorgen en wat ons gesê, Willemse, Darsjen en Deva. Ek vraag verskoning namens ons skoolhoof, meneer Enten de Wet, en laat my dan toe om die kort boodskap te lees wat hy my gevraag het om aan u voor te hou. Eerstens is het moeilijk vir my om die boodskap te skryf, siende ek nie fysisk daar kan lees nie. Wanneer is het ek leerkend vanaf 2016. Ons het saam begin werk vanaf 2018 as collega's by de Montfort Primêre. Maar dit is die eerste indruk is blijvend die ek kan getuig daaraan toe ek Cornelis die eerste keer ontmoet het. De harde eigenskappe wat duidelijk naar voren gekom het, was dan soos nederigheid, respect, eerbaarheid, stiptelijkheid, hardwerken, godsdienstig en een lekkere doosin van humor. Voor een man het hy een pijnlijke netjes aanskap gehad en sy werk was altijd in plek. Hy het goed met ons collega's oor die weg gekom en kon altijd op gemakkelijke manier een plokbare situasie ontwond. Hy was verskillend lief as een leer als by die school. Hy het een speciale manier gehad hoe hy met hulle gepraat het. Wat my die meeste opgevat het van Cornelius was die manier waar hy ons gesê en sy kinders gepraat het. Ek kon duidelijk achterkom die echte familieband wat daar was tussen hulle. Cornelius was een mens wat goed oor die weg gekom het met allemaal. En nooit was daar een dag wat ek kan sê dat hy bijna was oor iets nie.
Cornelis, ons as personeel, by jou liggaam, leraars, die schoolgemeenskap gaan nou baie mis. Ons lekkere seelsies, jou lekker lachie en die manier hoe jy dinge gedoen en gesê. Nie net het ons een goeie collega verloor nie, maar ook een besonderse vriend en een baie inspirerende mens. Net die teenwoordigheid sal altijd zorg vir kalm en rustige atmosfeer. Ons het rechter waar een stukje goed verloor op Cornelis en het gaan een goud plek wees om vol te staan. Een goud leemde gaan eerst bij de Monkwoord premier, een geliefde man, pa, vriend, familie, lid, vertrouweling en collega as nog nie meer daar nie. Maar God het een goud plan en stoor wat ons nie altijd verstaan nie. Ek hoop en sal die leer die Cornelis, was sy verleden, denk in de wet. Skoon en maar jullie bottel goed, hier so Diva en Dasian, ons gaan op julle geleerde film om iets te sê. Good morning, everyone. Thank you for all being here. We appreciate it a lot. My dad was my mom's rock. He washed the dishes and floors because he loved her hands and didn't want her beautiful nails or her hands to be damaged. He always told her how lovely she smells. My mom adored the floor where my dad laid his feet. She had the greatest respect for him. They served God as a couple and taught us as kids what true love really means. Although favoritism wasn't a thing in our household, Darshan and I would always catch a good case of the green-eyed monster because she always took my dad's side. God first, then my dad, and I guess we just follow. On days like this, we have a lot of questions. We question the value of life, but reminisce on the good old days. On days like this, we remember the person, not for their flaws, but how they made us feel and their impact on us and their good deeds. On days like this, we wish we could whisper that sweet nothing one last time or just sit in that person's presence just for a moment, for a glimpse of their warmth and radiant love. On days like this, we cry out to the heavens and wish upon stars for a better outcome. But healing and restoration comes in different forms, especially in godly perspective. My dad walked the path of righteousness and gleaned of God's glory. He had a heart pure of gold, a heart that embodied Christ, a soul purer than the whitest snow, a man who stood steadfast in what he believed in, a man of value, kindness, abundant love, a quiet soul, yet his silence spoke volumes. We lost a dear soul, but heaven gained so much more. A soul that listened and that was made of gold. Just as gold is like air, so were you, Daddy. You meant so much and carried great value to each and everyone you encountered throughout your 55 years on earth. God granted us the privilege to know you, to love you, to be loved and cared by you. But for now, may your head rest on beds of flowers. May your ears be caressed by heavenly sounds. May your heart beat heavenly pulses. And may your soul rest in eternal peace. I love you, Peter. Words can't describe all the emotions today holds. Some are overwhelming and confusing, but yet there's a sense of peace. Simplistic, calm,
and down-to-earth words I used to describe my dad. Someone who didn't speak much, but prayed endlessly for those around him. My dad laughed hard in his silence and gave a lot of himself to take care of his family. And though my words are few, my heart is overwhelmed with love for my dad. And I cherish all the wonderful memories and amazing qualities and characteristics my dad embodied. Therefore, I thank our Heavenly Father for this beautiful day. And the gift of time we had with you. Lord Jesus, may your peace reign in our home. May we still be reminded of your love and goodness. And help us not to hurt in a way where people don't see your victory. Death is gain in your glory. Holiness and unfailing love is evident in the midst of it all. Therefore, I thank you, Lord, for your sovereign love and your tangible, comforting love, Lord Jesus. And we rest in the knowledge that you are God. Amen. Ek vra dan vir Kevin Vries om vorentoe te kom vir die helderblik. Goeiemorgen familie, vrienden, begrafde gangers. Eerst wil ek baie dankie sê vir Zeta Rata, Kundi en Matiba. Die vertroue wat hulle mee gestel het om die helderblik my laaste eer aan my vriend van 33 jaar te kon betoon. Cornelis Johannes Willemse word geken deur baie name. Vir Zeti is hy Engel, vir andere is hy Kanala, die ander familielede Kerneels, en so kan een mens die name opnoem. Maar vir my het ek om leer ken en om die naam gegee van pastoor. Nou, toe ons eerste keer in 1987 op Sonja begin, het sy stil persoonlikheid, sy preciesheid, sy nauwgezetheid, sy omgee en ook sy goddelike of geestelike ingesteldheid wat hy gehad het, my opgeval, en ons het om pastoor genoem. Toe Sophie later kom, toe raak sy pastorina, en toe andere kom, toe raak die klein pastoor. Maar dit is een pad wat hy geloop het, wat hy ook gekerf het vir die mense wat na hom kom. Alhoewel hy en Zeti saam in een plek gebly het, Bonnieville, het hulle nooit regtig met mekaar gewaai nie. Zeti en Sophie was vriende, en hy het altyd gesê, hy het maar die meisie kan gekyk wat so hier voor om wawie hulle doen. En hulle het eers regtig op, toe Zeti meneer Hofmeyer toe kom, toe het hulle met mekaar begin omgeen. Het alles begin met een pootjie tafeltennis. Hy kon nooit aanvaar dat
Zeti om altyd wenning tafeltennis nie. Ek onthou toe ons weesuitbetaling kry, toe hy vir my dierste tafeltennis raket gaan koop. Die op die huis daarin was die Mark 5, het hy gaan koop en, maar dit het ook nie gehelp om te wen nie, maar Zeti het ons so jammer gekry, dat sy om maar een paar kooitjes laat wenne. Broers en sisters, ek wil vir u vertel van my lewe saam met pastoor as vriend. Ek het twee groot vriende, dit is nou pastoor en Sabiro. Sabiro sit daar agter. Voor die leemte wat hy gelaat het in my lewe is groot. Toe ons die nuus kry, dat hy nie meer daar is nie, wou ek met alle geweld, sommer die selde dag het hy hier afkom. Maar sy het my toe gestop, maar sy kon ook die hele maar stop, want die volgende dag toe sy hier. Jy sien, toe ons op college was, ons eerste jaar, het ons na een proefsessie moes nog gaan kruid afwas. En soos die noodlopeleer, was die studenten moes nog maar wild gewees. En omdat ek en hy nou die enigste is wat nou nie gefermenteerde water gebruik nie, het hulle nou, dat ons maar nou gebraai. En so is hulle allemaal af rivier toe en toe besluit ons gaan vir hulle streep trek. Ons het toe die hoender wat ons gaan braai het, nadat ons het klaar gebraai het, het ons gaan wegsteek en toe hulle kom toe sê as hulle nee, ons het alles opgeëet. Ek was hulle bewaar nog so blind, want ons het een stukkie geproe. Na so een half uur het ons maar vir hulle die hoender gebring en vir hulle gegee. In 1992 het ons saam besluit, ons gaan op trouw. Ons het ons trouw beplan en ons het van af de Aar Kimberley toe gereis om die materiaal te koop. Ek denk, hulle sin was rooi en myne was lichtblauw en pink. Ons is getrouwd in November. Die 21ste en hulle een maand later, 19 december. Maar die jaar het hy my trouwe vergeet. Vergeet om my te wees en toe bellen kom. Toe vraag vir hom, hoekom wees jy my nie op my anniversary nie? En hy het toe maar verskoning gevra, maar toe sê hy ook vir my, en hy het my drie keer gesê, onthou ek vir jaar in die, ek, my anniversary is die 19e, moet nie vergeet om my te bel nie. Ek het probeer bel, maar hy was nogal reeds in ICU en ek kon hom nie in die handen kry nie. Pastoor het begin school hou in Bonnievale, wat is die schoolse naam? Een plaas schoolkie, daar in Bonnievale en na sy trouwe toe was hy op pad de Aar toe, waar hy by Veritas begin school houd saam met Rudy. Zet hy het echter bevordering gekry en is later Kimberley toe en hy is ook Kimberley toe, waar hy by een wit school begin school houd en later by een Engelse school in Dieve begin school houd, waar die schoolhoof die sister was van Tina Jumat Peterson. Hy was, pastoor het altyd gesorg dat sy kinders die beste kry. En so ook met Ondie, dat Ondie was die eerste bruin kind wat die wit nanny gehad het. In die Aar. En hy het daaroor gepraat. En baie keer het ons saamgesluit om vakantie te gaan hou. En op die eerste vakantie wat ons saamgegaan het, het ons met sy Conquest
en die kadet trainer het ons af PE toe gery. Ons was ek en hy voor, Zetti en Christel en Madiba wat 'n babietjie was agter en Ondie en Kevin in die boete. So ons was die inventors van die eerste 7-seater. By die vakansie het ons baie dinge gedoen, maar een van die hoogtepunte was omdat ek en hy nog nooit op kon ijskate lees as by 'n ijsriek en dit het maar val gegaan. Maar later het twee jong dametjies voor hom aan die hand gevat en hom gelei en hy het goed reg gekom totdat Zetti nou begin jaloers raak en sê hoekom en sê Engel Diva heel kom die ekspeelmas ek was jaloers. En so het ons maar ons vakantie geniet en baie ander vakanties daarna ook saam met die Sabiros. Broers en sisters, terwyl jy in de aard was, het hy ook een groente besigheid gehad, waar hy groente verkoop het om een extra seentjie te maak en het goed gegaan. Maar sy gezondheid het later het nou gekry en arme Zetti moes het toe maar om geld, want toe het hy somme alles wat niet is in bokse verkoop en as hy die kon verkoop het hy somme vir die mense weggegee en as het hy om daar oor geconfronteerd as hy die mense kry zwaar, maar hy het weer weggekom en die Heere was nog altyd met hom gewees. Na Kimberley is hulle terug Holland toe en sy laaste paar jaar het hy op wat is die Lemoenpoort begin skool hou en dit was een van sy gelukkigste jare wat hy gehad het. Hy het vreselik geniet, soveel so dat hy seker gemaak het hy koop vir sy kinders geskenke en terwyl hy in die hospitaal geleed, wou hy seker maak die kinders het die geskenke gekry. Zetti moes toe maar reëlings tref van die geskenke wat hy gekoop het en gered het en toegemaak het, kon hulle nog nie gee nie, want hy was mos nou positief. En hulle moes toe maar ander plan maak om die geskenke by die kinders te kry, maar nie die selfde geskenke nie. Pastoor Willemse sal altyd een vriend van my bly. Hy sal altyd in my gedagtes en in my hart wees. Hy is een persoon wat een impak op jou leven maak. Hy is een persoon wat jy nooit sal kan vergeet nie. Baie keer, dan sit ons net daar stil, ons praat niks nie, maar ons weet van mekaar, ons is by mekaar. Of baie keer, dan praat ek nog, dan slaap hy al. Daarom wil ek vir sy vriende en familie sê, moet nooit vir pastoor vergeet nie. Laat die impak wat hy in jou leven gemaakt het, jou leven beter inrig. Mooi loop my vriend, Amba Kaasle, go well. Ons gee dan vir Brenda Strydom maar geleentheid het om die bedankings te doen. Vader, baie dankie sê vir ons swaar Cornelis Willemse Swedie, wat hy vir 55 jaar en 3 maande vir ons uitgespaar het. Hy was so 'n seën, net 'n blessing was hy vir ons gewees.
Ons wil vir Elsie Dey baie dankie sê, die begrafnis hulle neem al, vir al julle liefde, julle omgee, die manier julle dit hanteer het en dood, vir al van Ankel Hensel, sê vir my spesiale dank van hierdie familie af. En dan ook die hospitaal met die kliniek, die verpleegsters wat so lieflik met ons is kon communikeer oor sy toestand en selfs die dokter Christo van Dyk wat hom behandel het. Weet, hulle kon vir hom gevideocall het en speciaal, dit vir hulle so speciaal laat voel om op daardie manier met hom te kon communikeer. Ons wil ook dankie sê vir al sy familie en sy vriende. En ons wil vandag vir julle sê vir Nana en hulle André amal om vast aan sy mooie herinneringe en aan sy pittige seegoed hoe hy vir ons laat lach het en dan aan sy skole moenpoort ons wil baie dankie sê vir julle wat vir ons swaar met soveel liefde en ondersteuning hanteer het. Hy het altyd goed gepraat van haar school. Hy sê, school sys, as jy met video lekker werk, nou, dit wil sê julle dit veel makkelijk gemaakt. Baie, baie dankie daarvoor. Ons wil baie dankie sê vir Anna Swaar, Kevin. Dankie vir die bedanking, vir die huldeblik wat jy gedoen het. Vir jy, Christel, wat al die moeite gedoen het, uit de aarde het gekom het. Jy doen nie dat terug om nie. En dit is die liefde wat ek maak. En speciaal ook vir Rudy en vir Lynette wat so ver gekom het in hem en Gail, my broer. Baie dankie vir die opoffering wat jy gemaakt het vanochtend. Ons wil baie dankie sê vir allemaal die reikers, vir die SMS'e, die Facebook-boodskappe, alles wat jy gegeet, selfs die blommegiste, wat jy gebring het tot by die familie om te sympathiseer, ons wil baie dankie sê. En dan een speciale dank aan hierdie kerk, aan die AGS Kerk Nuwe Lewe, maar soor Antie, aan jou vrou en die gemeente, baie, baie, baie dankie. Dankie vir julle omgee en dan ook vir Oekien, dan Charlene, Amanda en Wynand wil ons baie dankie sê van my vir die insit, die opoffering in hierdie moeilike tyd. Ons is familie waardeer baie opreg. Ons wil ook vir Talisoni baie dankie sê en vir Felicity Mano vir die rikkers wat hulle ingesteek het, ons waardeer het baie, baie as familie. En dan aan hierdie manne hier achter, David, baie dankie vir julle worship. My sonaar was baie lief om die Heere sy naam groot te maak, en vooral in Afrikaans. En dan vir Elwaira, o wonderlik my kind, o wonderlik het jy vanochtend die Heere sy naam opgelig in Afrikaans. O sonaar, steek in die hemel het, met dankbaarheid vanochtend, oor daar die prachtige lied wat jy vanochtend hierdie familie bemoedig het. En dan vir Jeff, baie dankie dat jy altyd daar was, Jeffrey, so as sy hand omhoog gehou het. En dan wil ons ook dankie sê, ek wil dankie sê vir ons is, vir Diva en vir Tashi. Dankie, dankie vir die liefde, die ondersteuning wat julle vir hom gegee het. Ek kon daar laatst met my een mondekje vast en sê, wie is ons is? Ek kan niks nie so met Tashi doen nie. Hoek jy op het aan met my, wie is so handig? En jy hap hy met dit en jy hap hy met dat. Ach, jy nou een sus is net een plezier, sy is so plezier. Sy is net my bloem. Hoe my vrou breng dat. En ek kyk in sy gebedsboek, paas voor. Ek het gaan loer aan my gebedsboek. En dan sê my so mooi, hoe hy vir sy vrou bid. Dis my so mooi, dat jy een blaai het geskryf, hoe hy gebid het vir sy vrou. Ek wil vir jy sê wat hy binnen sit, ek het jy vir hom gebid, vir elke een, en hy dit neergeskryf. En dan wil ek ook, jy weet, Kneels was maar net 6 jaar oor as ek, maar ek het hom amper soos een pa gevat. En Zetti, sy is maar net een jaar oor as ek al ons jaar so oud. En ek het waar so uit as my ouders gevat. En daar is het so kostbaar. En die liefde dat ek uit van my was een troedelnaampie gehad. Hy het my gesê, Titter, niemand anders het so vir my genoem nie. En
Maar voordat ik afsluit, wil ik net iets zien noem, wat ik in die gebedsboek, die laatste 5 gebedpunten wat hy neergeskrewe, wil ek vanoggend net met u deel. En dit het hy nou neergeskryf Sondag 13 Desember. En die eerste ding wat hy gebid het, hy gesê, Here, laat ons volkome op u vertrou. Want ons wat op u vertrou, sal u sien. Dis die eerste. Die tweede een wat hy gebid het, hy sê, Here, laat ons die wil van u doen en het 'n rein hart lewe. Halleluja. Die derde ding is Filippense 4 vers 6 wat hy gebid het en gesê, wees vir niks besorg nie, maar laat jou begeertes in alles in gebed en smeke danksegging aan God bekend. En nummer 4 het hy gebid, Here, plaas die probleme en alles in die hande. Here, wil jy help dat daar vrede in ons harte sal wees. En dan die laaste ding wat hy neergeskryf het is, ware vrede is 'n lewense. Halleluja. En laat die vrede van die Here, met danksegging sê, is let ek af, laat die vrede van die Here op ons allemaal neerdaal. I salute you, my brother. Our father, our friend, rest in peace and rise in glory. Amen. Ons groet dan vir Cornelis Johannes Willemse en ons sê vir hom tot weersiens. En ons word bemoedig deur wat Paulus vir ons sê, 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 18. Hy sê die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die bazuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die Here oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Wat 'n wonderlike belofte, wat 'n iets om na uit te sien. Wanneer ons hier uitstap vandag, dan is dit nie die einde nie. Dit is net 'n nuwe verhaal, dit is net 'n nuwe hoofstuk wat begin het, en Cornelis het ons net voorgegaan. Maar Paulus sê vir ons hier so dat wanneer Jesus Christus kom, sal hulle eers opstaan. Maar dit sal so onmiddellik wees dat ons eintlik saam met hulle sal wees. En ons gaan saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet. Daarom hoef ons nie vanmôre te huil en te ween soos hulle wat nie hoop het. Ons het al die hoop dat ons vir hom weer sal sien. En ek wil afsluit hier vir u nummer 6. Te lees die seënbede wat God vir Moses gesê het, sê dit vir Aaron, dat hy met my volk so seën. En dan sluit dit af, en dit is wat vir my so belangrik is, en ek herhaal dit elke keer, aan die einde van dit dan sê, so moet die priesters my naam oor die Israeliete uitroep, en ek sal hulle seën. So wanneer ons hierdie seën oor die uitspreek vanmôre, dan het ons 'n verwagting dat God vir u sal seën, wat hy dit beloof. En daarom wil ek vir die sê, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genade wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Mag julle so in 2021 ingaan en sy vrede ervaar, ten spyte van die storms wat julle pad aan sal kom. Die Here seën julle. Baie dankie. Ons gaan opstaan en die familie geleentheid gee om uit te beweeg en daarna kan u volg. Ek wil net weer vra, u mag nie hier rondkuier by die kerkpersteel nie. U weet dit is vlak 3 nou. So asseblief groet wie u moet groet, maar dat ons nie 'n vreeslike tyd buitekant in die parkeerarea span ook nou verwyl nie. Dit is een van die goed wat hulle sê ons op moet let as die gemeente.
So jammer, dit is 'n onnatuurlike manier van groet, maar dit is die beste wat ons vandag kan doen. So mag die Here vir u seën. Amen. Good.
goodness. Uh-huh.